Goed, nou is ons op pad naar die volgende. Matteus 5 vers 27. Onthou nou wat ons doen. Ek wil jou wijs hoe die wet wettiglik gebruik kan worden. En dis wat 1 Timoteus 1 sê. Die wet is goed als je dit wettiglik gebruik. Als je verstaan, dit is wat 1 Timoteus 1 sê, als je verstaan dat die wet niet gegee is vir die rechtvaardige. En hier is die rechtvaardiges. Die rechtvaardiges is mensen wat hulle geloof in die werk van Jezus Christus geplaas het. En laat ik het vir jou lees in Romeine hoofstuk 5. Net vir jou hier so wys, hoorie. Omdat ons dan uit die geloof gerechtvaardig is, het ons vrede bij God, deur onze Heere Jezus Christus. Omdat ons dan uit die geloof rechtvaardig verklaar is, rechtvaardig is, het ons vrede bij God ons Vader, deur die geloof in wat Jezus Christus gedoen het. Man, dat is goeie nieuws, hè? Jason. Yes, it is. Dat is goeie nieuws. My rechtvaardig verklaren. Die feit dat ik vir jou kan zeggen, ik is rechtvaardig, is niet op grond van mijn werken. Is op grond van zijn werken. En ik roem daarin dat mijn rechtvaardigheid is niet uit mijn werken. Zal jullie geloof in hierdie wonderlijke werk van Jezus Christus rechtvaardige werken he in mijn leven? Ja. Hoe meer ik jullie wonderlijke verlossings daad van God zien in Jezus Christus, hoe meer gaan hier die wonderlijke daad door mijn leven zichtbaar worden. Efesiërs 2 vers 10 sê, ons, hierdie nou, hierdie mens, ons is sy maaksel. Sy maaksel. Daarom as iemand in Christus is, is hy een nieuwe skepsel. Een niet geboren, een niet nieuwe geskapene. Ek en jy is sy maaksel, geskapen, herskep, niet gemaakt, niet geboren. Ons is nieuwe skepings wat in hierdie nieuwe werk kan wandelen. Jezus sê, die werken wat ik doe, zal jullie hier mens, zal jullie doen in groter werken als dit. Omdat ik naar die Vader ga. Jongens, het is die evangelie, dat is die goeie nieuws. Dat diezelfde geest, wat in Jezus Christus gewerkt heeft, en om hy die doodheid opgewekt heeft, sê Romeine 8, zal ook jullie sterfelijke lichamen levend maken. Dat is God in jou. Weet je niet dat jij een tempel is van die Heilige Geest van God wat in jou woont? Is jy bewust daarvan? Lang terug het ek 'n Bybelstudie gegee, toe vertel ek die verhaal van hierdie ou wat 'n oorstuk in sy oor gehad het, so'n stukkie plastiek om die gehoorstuk. En hy sien die goed lê daar en hy sien die plastiekie is nie daar nie, die stuk plastiek. En hy soek ooral. En later gaan sit hy by sy kantoor lesenaar, hy vat so in sy oor en hy sê, "Hai, maar die ding is al die tyd in my oor." Je ziet, als jij kan weten hier wat jij heet, dan kan je dit gebruiken. Maar als jij denkt, jij moet nog zonne vergifnis krijgen, dan kan je niet je zonne vergifnis gebruiken, want je denkt, je heet het niet. Maakt zin. Als je denkt, jij is nog hier die mens met die lelijke hart. Als je denkt, jouw hart van klip is niet uitgehaal nie. Wat dan? Dan kan je ons niet leef als iemand wat weet, jy is skoon nie. As jy dink, jy is nog vuil. As mense die wet nie wettiglik gebruik nie, en hulle gebruik het hier op jou, jy wat een rechtvaardige is, dan gebruik hulle dit nie soos wat die wet bestem is om gebruik te word.
Excuse. Verstaan jy? Verstaan jy dat jy die wet wettiglik moet gebruik? En dat jy moet weet, hierdie wet wat vir jou jou slegte hart wys, slegte gifhart, die wet is jy nie onder nie. Want, en ek loop my vooruit, maar ek wil vir jou wys, al hierdie sondes, daai, het Jesus in sy liggaam geneem, sodat jy kan sê, ek is 'n nuwe skepping, ek is nie meer die ou mens nie, ek is 'n nuwe mens, en ek laat toe, dat hierdie medisyne deur my werk. Verstaan jy? So, is so belangrik. Ouens, kom ek lees nou vir jou die volgende een, wat hy sê, in vers 27, want nou Jesus gaan nou die wet wettiglik gebruik vir die sondaar, reg? Dis vir mense wat nie weergebore is nie, dis nie vir jou nie, as jy daai kant is nie, maar jy kan nou begin sien waaruit jy kom. Jy het gehoor dat aan die mense van die oudheid gesê is, jy mag nie eg breek nie. Nou sê die ouens, ek het nie eg breek nie. Ek het nie dit gedoen nie. Ek is alright. Maar hoor nou gaan hy dit lig. Hy gaan dit lig. Hy gaan dit sê soos wat God het bedoel het. Toe God sê jy mag nie eg breek nie, hoor wat sê hy. Maar ek sê vir julle, dat elkeen wat na 'n vrou kyk, om haar te begeer, reeds in sy hart met haar eg breek gepleeg het. Reeds in sy hart met haar eg breek gepleeg het. Nou, dat sak hierdie ou sy kop, en hy sê, ek is skuldig. Nou laat sak hierdie ou weer sy kop, ek is weer skuldig. Nou laat sak elke vrou en elke man in hulle koppe, en sê, ja, ek het al gedink en begeer, met my kop het ek begeer. Ek het eintlik egbreek gepleeg. So Jason, het jy al egbreek gepleeg? Ja. Jy sien, en as hy dit nou vir sy vrou gaan sê daar by die huis, dan sal sy sê, wat? Want sy sien egbreek as fisies. Maar weet jy wat? Dis net so goed. Jy het egbreek fisies gepleeg. So nou, wie is skuldig voor die Here en wie is nie? Kan jy sien, dat die hele wêreld staan skuldig voor die Here. En jy was deel van die wêreld, jy was in hierdie wêreld, maar nie van hom nie. Jy is skuldig voor die Here. Hoeveel sondes is jou vergewe? Baie of min? Jy het een gebreek, jy is aan die hele wet verbreking skuldig. Dis wat Jakobus 2 sê. Ek praat een keer met iemand sê, nee wat, ek kom uit 'n Christenhuis, ek het altyd kerk toe gekom. Ek sê, hoe het jy 'n Christen geword? Nee, ek is in 'n Christenhuis gebore. Jou geboorte in 'n Christenhuis maak nie van jou Christen nie. Dis wonderlik, en dis wonderlik as jy in so 'n huis gebore is. Maar weet jy wat maak van jou Christen? 'N tweede geboorte. Nie die eerste geboorte nie. Die eerste geboorte word jy in sonde ontvang gebore, Romeine 3 vers 23, en het ons almal het gesondig en het ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Jy sien, jy kan nie roem op jou geboorte nie, maar jy kan roem in die wedergeboorte. Deur geloof in Jesus Christus. So nou is almal omtrent skuldig. Want almal het al een gebreek. Maar nou gaan hy nog verder. En nou gaan ons by die klimaks kom van hierdie prediking van hom. Mooi bly. Skiet vir jou.